mooi naam van Jesus Christus en on lesing 141 opdrachten. Ons is in die eindtijd preek, ons is behandel Openbaring, maar ons breek net so bietjie. Ons breek net so klein bietjie om opdrachten te gee. Wat jy nou gaan doen, ek gaan jou vragen om na 5 ander YouTube goed te gaan kyk vir my. Ek gaan het nou noem en na hierdie 5 YouTube goed moet jy vir my gaan kyk en ek gaan vir jou sê, hoe moet jy met elkeen maak die opsomming. Ek wil net ons met breek. Een ou raak partytjie so gestagneer. Ons is lekker in hierdie eindtijd goed, dat ons vergeet dat jy geroep is deur God om iets groots te doen. Die eerste een wat ek wil hê, julle moet gaan kyk na. Nou moet jy mooi neerskryf. Is evangelism in Nigeria. Evangelism in Nigeria, Reinhard Bonke. En hy gaan wees 5 minute en 27 sekondes. Dis 'n kort enetjie. Wanneer jy hom gekyk het, dit gaan oor Reinhard Bonke en groot skares wat voor hom is. Jy wat nie vir Reinhard Bonke ken nie, en weet van my, net van interessante die studente voor my nou, wie weet nie van Reinhard Bonke nie? Wie weet glad nie van my? Ok, daar is hy. Nou, is niks snaaks as jy nie af van weet nie, alles jy nie in Christus is, gaan jy nie weet nie, baie mense is lang in die Here, dat weet hulle nie. Nou, Reinhard Bonke, R-E-I-N-H-A-R-D, B-O-N, is dit nou 2 N-E? N-K. O, N-K-K-E, so, of die Bonke, kan ek miskien verkeerd spelen. Vergeet dit nou. Het gaan oor een man, en jylle gaan dit sien in hierdie dele wat jylle gaan kyk, sy hele verhaal sien. Maar dat hy op een stadium in Nigeria, hy is een Duitser, wat nou al by Jesus is, maar dat hy op een stadium uitgekoop het klomp huise, en met boelhuisters plat gestoot het, dan beplan hy 2-3 jaar voordat hy preek, daar so. Dan koop hy alle huise uit, en ek bou vir die mense ander huise of hy gee hulle geld vir hulle. En dan daardie aand, kom daar 8 miljoen mense saam op daai terrein. Het jy al gedink hoeveel toilets moet hy reël? Het jy, en weet jy wat is wonderlik, vir elkeen wat bekeer, dan bekeer daar byvoorbeeld 4. Iets miljoen, so aand. Dan gee vir elkeen 'n boekie, hoe nou verder. En elkeen sy naam kom op 'n database, dat hulle kan opvolg. Dis georganiseer. So daar moet hoeveel mense in 'n ry sit met computers, en dan het hy dromme, 44 gelang dromme, by sy show. Dis die ware kerk, wat vuur in het, en as daar toergoed is, gooi die mense sommer in hulle brand uit. Dit is die ware. Hy kom hier met gimmicks, en hy sit 'n preek oor die vaksin, en hy is besig met hierdie godsdienst nie, hy is plein, bekeer jou, laat jou doop, geneesing, healing, en lewe heilig. Niemand het klomp nonsens sê. Gaan kyk, hierdie eerste een, die 5 minute 27, gaan jy die skare mense sien. Wat is my idee hier? Ek wil hy dit met jou vastgryp, en sê, yes, ek wil ook vir God nou iets doen. Misschien is jy een berader, wat nou nie massas gaan toespreek, he, maar dan kan jy meer geloof kry in jou beradingskap. Misschien is jy iemand wat een gemeente gaan hê. Misschien gaan jy ophou dink aan 5 mense in die gemeente. En 'n bietjie groter dink. Kyk, die tweede opdrag is, so, jy gaf my A4 op die vorige een skryf, hoe dit jou geloof nou beïnvloed, om na dit te kyk. Die tweede een is, God uses ordinary people, Reinhard Bonke. God uses ordinary people. Moet ek hom weer 'n keer sê. God uses ordinary people. Reinhard Bonke. 1 uur, 8 minute en 51 sekondes gaan hy wees. Hier moet jy vir my, hy vertel, hoe het hy klaar geleer as 'n teologiese student, en wat gebeur toe. En dit laat dink my om op die regte tyd die regte plek te wees. Hy het verdwaal, en as hy nie verdwaal het, het ons nooit van Reinhard Bonke geweet. Hierdie groot evangelis nie. In my dagtes lewe, behalwe Johannes die Doper, wat Jesus gesê het, is die grootste evangelis, is Reinhard Bonke volgens my, daarna die een, want
Dit is amazing hoe God hom gebruik het. Ek het die voorreg gehad dat hy my hande oplei. En hoekom roep ek hom aan? Ag nie hom aan nie, hom uit hier. School of Fire is Reinhard Bonke se skool, School of Fire. Wat gebeur het? Ek sit eendag en ek dink, wat die naam vir wat ek wil hê vir 'n skool? Ons was op 'n stadium die Afrikaanse Bible College in Kimberley. Ons het verskillende name gehad. Ons was die Souls for Jesus Biblical College. En toe ek dink aan 'n voltydse skool, kry ek die naam School of Fire. En ek gaan Google. Nou daai tyd, daai jare was ek nog so bietjie baie onnoosel met die goedjies in soek. En met e-mail nog swakker. En ek kry die naam, School of Fire bestaan, en ek sien my jene, Reinhard Bonke, is dit die naam. En ek stuur, ek soek hom, maar ek kry nie e-mail van hom nie, maar ek krap hom uit op 'n call, ek sit met 'n laptop. Ek weet nie hoe, ek dink ek het die laptop gehack. En ek stuur vir hom 'n boodskap, nie 'n e-mail boodskap nie. Ek kry sy naam daar, ek druk goedjies en goed verskyn in spasies, en ek skryf in my gebroke Engels, I want to use this name, I like this name, I received this name, and now I see it is your name. En pastore en goed is baie erg oor sulke name, veral so, ek bedoel, dit kan hom groot beïnvloed en skade doen. En ek sien maar hulle verkoop boekies, wat ons nou in ons kursus saamgevat het. So, jy het nie meer die boekie voor jy nie, hy is gemeng. Hulle verkoop boekies, en ek bel sy kantore, en ek sê, ek wil van hierdie boekies bestel, ons het vir baie jare aangebied hier, van die boekies. Jy kan gerus, allemaal wat daar kyk, na Reinhard Bonke se kantore inskakel, Google dit net, hy het boeke Evangelism by Fire, jy moet die boek kry, die type goed lees, ok, en ek bel hulle, en hulle vraag baie goedkoop vir die boekies, bestel en ek plaas oor, maar iets gebeur, maar ek praat baie rou Engels, met die vrou, iets gebeur dat, hulle my terugbel, en sê daar was 'n R50, ek moet net dit ook inbetaal, hulle, ek het verkeerd, verstaan hoeveel moet ek betaal, hoor gou God werk, op many ways, en die ander vrou klink soos die vrou wat nou net met my Engels gepraat het, en ek praat Engels, en sy sê later, slaat sy oor skielik Afrikaans, sy sê, is jy Rooie Straus? Ek sê, ja, sy sê, Rooie, ons volg jou lank op TV, sy sê, ek sê, was dit nie jy wat nou net gepraat het? Sy sê, nee, sy sê, maar wow, gauw, hy lee e-mail al bitterlik lank, ons het net nie geweet hoe en wat, van Reinhard Bonke af, hy sit in Amerika, vir hierdie Duitser, hy lee e-mail, you can use this name, School of Fire, en toe akkrediteer ons aan hom, so ek sê vandag in sy afwesigheid, hy sal in die hemel, vir sy familie dankie, vir al sy mense dankie, sy kantoorpersonele oor die wereld, is 'n groot organisasie, David Kalenda, Kalenda is nou die leier, en hy preek een hond uit die bos uit die man, julle kan hom gerus volg in Jesus naam, en David Kalenda was 'n kantoorklerk, en op 'n dag het Reinhard Bonke, miskien vertel ek hierdie ding, skeef, gaan kyk maar na sy program, miskien is dit so'n bietjie anders dan, toe loop hy, en hy sê, hierdie kantoorklerk moet saam met hom ry, vandag is die kantoorklerk, die ou wat die voorslang, regte tyd, regte plek, so, die tweede een, jy skryf my 2 A4, of 1,5 A4, wat jy sê, kan God my gebruik, vir jou gebruik, na jy Reinhard Bonke se story kyk, moet nou my skiepie, kyk jy hele uur en 8 minuut en 51 seconde, die derde een, David Ring, nou hier by School of Fire, sal jylle weet wie is David Ring, maar hierdie, gaan kyk David Ring, hierdie een is 7 minuut en 17 secondes, Gaiter, G-A-I-T-H-E-R, dis die Gaiter Gospel Band, wat hy by is, en dit is verskriklik kosbaar, hoe hy saam met hulle sing. Nou kyk dit, nou jy kyk, is 3 van David Ring, wat ek nou vir jou gaan noem, en jy som op 1 A4 vir my op, as jy al 3 klaar gekyk het, wat praat God met jou? As hy vir David Ring kan gebruik, kan hy jou seker ook gebruik. So,
Die vierde een is. O ja, kan hy daai een sê van David ring? David ring gaiter. Dit staan oor what a day that will be. Is die lied wat hulle sing. What a day that will be. Vir jou YouTube. Oké, die vierde een is, is een opdracht. Hierdie wat jy doen, is hier miskien iemand ingeskakel het, jy is nie een student die vraag, dink, vraag oor, praat oor opdragte en goed, gaan terug na Bybelstudies, School of Fire instructies, en skryf aan vir pastoor, vir evangelis, of wat ook al. Oké, die vierde opdracht, David ring victory in Jesus. David ring victory in Jesus. Ook baie kort, onthou die drie van David ring moet jy saam kyk, en dan na A4 skryf, as David ring gebruik kon word, sal God jou ook gebruik. En dan die laaste een, Story of David ring, 8 minute en 13 secondes. Story of David ring. So, ek hoef hier weer, jy kan een bietjie teruggaan het, as jy wil, is daar een student hier wat nie gehoor het nie, as 5 opdrachte, en allemaal verstaan het duidelijk. Baie dankie. Ek wil net noem, ek het net bekeer, die brandewijn het nog aan my vastgezet, ek het nog amper gereik na brandewijn, toe weet ek nie hoe dit werk, maar ek het hier die lus gekry om vir God iets te doen, ek was een polisman, ek het my Bijbel in een Edgar sak gesit, ek het naar die park toe geloop, want ek was te skaam om my Bijbel op te dra, ek het nog laatst week brandewijn gedrink, en ek het vir een man bedien by die park, en so het ek begin. Vandag dank ek God staan ons bediening, oor die hele wereld. Al wat ek wil vir jou sê, wees op die regte tyd, op die regte plek. Moenie as jou kar probleme gee, dan los jy die bediening nie. Moenie as iets, jy gaan sien as jy uithou, ga jy net volgende level, volgende level, volgende level. Maar iemand wat negatief is, gaan terug. Ek luister nou net, want ek wil nie al die nuus luister oor die loterij nie, want ek gaan nie my kop vol van het sit nie, maar ek moet ook op hoogte bly, dat ek kan oordra. Maar ek luister nou net in 'n ou praat, wat baie van hulle shops is kobai. En hier die ou begin om te sê, something positive happened now. En hy vertel toe hulle een bietjie opruim en goed, toe hulle begin lach en gesels. Hierdie ou moet in een toestand wees. Hy moet sê, maak hulle vrek. Hierdie ou moet sê, ek skiet elkeen dood. Hierdie ou moet mal wees. Hy sê, toe 13.000 het by hulle mense werk verloor. 13.000 iets. En hy sê, kom kyk maar na die positieve. En ons staan weer op en ons doen dit. En skielik besef ek, want hierdie ou het 40 jaar terug sy besighede begin. Skielik besef ek, dis hoekom hy so goed is in besigheid. Want hy het nie altyd negatief in 'n hoekie gaan sit nie. So, mense, wees positief. Wanneer goed gebeur wat die lekker is, ek het 2 dae terug, seker een van die ergste aanvalle in my lewe gehad. Dat het nie 5 minute verby gegaan, dat ek nie aanvalle gekry het. Ek praat van heavy. Mense wat onttrek het, wat groot bedrag vir hierdie bediening gee, sê, jy het die vaksin gevat, ons onttrek. Ek het nie een van hulle iets gesê, ek het sê baie. Ek gaan nog een video uitbring, wat net gaan sê, oor 5 jaar, as Jesus nog hier gekom het, en jy sit so rustig, en jy kom achter, jy opgehou met nonsens, en jy sit met jou 7G foon in jou hand, 7G, by die tyd, en jy kom achter 5G toe wrachtig nie die bome se blare laat afval nie. En dat het nie die nonsens veroorsaak nie. En daar is nie nanobots in die vaksin nie. En daar is nie dit nie. Want weet jy wat, gaan die ouens dan doen, dan delete hulle gou hulle goed op YouTube. Want dit hou nou, eers het hulle begin sê, hoekom noem ek hierdie? Laat ons nie nonsens ons mee op nie. Daar bestaan nie ding soos COVID-19 nie. Hulle sien hy bestaan en hulle self kry dit. Toe begin hy sê hulle, dis die 5G. Hulle sien dit, daar is nog een groepie wat vasthou in dit. Toe sê die merk van die dier. Toe hulle sien ons spuit nou in die linkerkant in. Ach, rechterkant, toe sê hulle maar, onthou nou uit Strong's Bible sê, the right side, nie rechterhand en voorkoppie,
So hulle moet toe nou hulle eie vertaling kry. Toe begin hulle spuit is nou in die linkerhand in, kant in. Toe weet hulle nie wat om te sê nie. Toe gaan dit aan aan, nou is die nietste. Oor 2 jaar gaan die ouens nou sterf. Wat het gekry. Volgens stuur een vir my, het jy geweet dat sit magnete aan jou vas, as jy dit gedoen het. Ek is hier aangespuit eergister. My foon sal afval. Hy wil nie vas sit nie. Dit voel een mens kan begin spot met hierdie mense. Maar tot baie goeie vriende het hulle reg op my gedraai. Openlik. Bedienaars het hulle reg op ons gedraai. As bedienaars wat gesê het, allemaal wat gespuit is moet nooit weer na hulle toekom vir gebed. Hulle bid nie meer vir hulle nie. Hulle is verdoem. Ons sê, kom na ons toe. Ons sal vir julle bid. Ok, so wat wil ek sê, hierdie opdrag is, dat jy kan besef, God het jou nodig, en moet nie jou oore uitleen en asblikke maak, man, sit maskers op jou oore ook, en dan, doen hierdie, Jesus like you, amen.